kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. As jy maandag dalk nie so lekker begin het nie, dan het die groot ontbyt nogals redelijk die gewoonte om seker te maak jy begin jou week soet. En hoe dan nou beter as saam met Chef Tipie Baai welkom. Dankie Henry. Dit ruik jimmels, die aroma en geure, moet ek sê, dit ruik soos die perfecte ontbyt. Wat maak ons vandag? Wel, ons maak avocado brownies. Sien, perfect. Dit is baie gezond hoor. Ja, natuurlijk, als avocado in, so wat meer wil jy hê? So wat het ons alles nodig? Is het een ingewikkelde recept? Ja, het is baie ingewikkeld. Ek het hier so chocolade en een bietjie boter. Ja. En dan die andere helft is die canola lemon oil. En, wel, Be Well se canola. Dat is het belangrijkste, nee. En dan gaan ek een bietjie van die baking spray gebruik. Want Be Well se baking spray is baie lekker, want hy maak een lekker dik laagie, nee. So, dan gebruik ons hom, laai een bietjie die tray. Oké, en hierso het ek net eiers, wat hierso in moet geklits word. Oké. So, ons gaan nou dit doen. Is daar spesifieke chocolade wat gebruik moet word, wat beter werk, of is dit maar persoonlijke keuse wat jy kan gebruik? Dit is jou keuse, kyk, jy kan maar enige iets gebruik wat vir jou werk. Kyk, so daar is nou ingemeng, is lekker dik, en dan gaan ek eerst die avocado inmeng. Hoekom moet jy spesifiek besluit op avocado? Wil jy nou weer net grand gewees het? Nee, nee, ons het actually by die school met die studenten bykie food styling gedoen, en dit was gewees vir een avocado competitie wat hulle voor ingeskryf het. En so toe dink ek wel, ons het nou die klomp avocados. Kom ons probeer. Kom ons probeer. So, oké, so die was die cocoa powder en nou die meel. So ek bly maar net, want klits. Voet erbij en daar gaan jy. Ja, pretty much. Dat is eindelijk nie te veel wat kan verkeerd gaan nie. Jy raak benauwd so tussendeur en dan denk jy, oe jyne, wat gaat hier aan? En dan hou jy maar net aan meng. En uiteindelik behoort jy by die finale resultaat uit te kom. Oké, dit is pretty much die. En so ek gaan hierdie oukie net so afskraap. Ek gaan nie meer die whisk gebruik nie. Nie te veel meng nie. Ek het so vinnig vir ons kijkers ook daar wees. Kyk net hoe lekker, nie? Kyk net hoe lekker. Jy sien nog van die avocado ook daar tussenin. Wat een mens so bietjie minder laat sleg voel oor die soetigheid wat jy gaan inneem. Rechtig. Wel, ek het nie die probleem nie, maar... Ja, dit is natuurlijk. Maar, dit is een kiese om nie die probleem te het nie. So ek eet maar brownies ontbyt. Ja, daar eet jy dit. Want dit is gezond. Ek het die chocolade is uit bone uitgemaak. Ja. En so dit is groente. Ja, ja, ja. En die avocado is ook baie gezond. Jy sien so. Natuurlijk ook. Maar mense besluit toch is het groente of is het vruchte. So daar eet ons dit. Dit is een gezonde ontbyt. Dit is gezond, ja. Ek hou van hoe jy dink. Die peek hou daarvan, hoor. So die oukie, sit ek maar net so in my bak... Wat is die geheim daaraan om egalig te kry en om mooi verspreid te kry? Want dit is een ding wat ek altyd mee sukkel. Moeite. Mense kry om so perfect af te rond moeite. Daar het jy dit. Die Piet, goeie antwoorde vandag. So jy moet eindelijk maar net geduld hê. Dit is eindelijk wat jy vir my sê. Ja, kyk. Baie recepte, as jy soos brownies maak, sal baie recepte, wel, die mengsel sal een bietjie loperig wees. En so, hierdie ene is een bietjie stijf, maar dis oké. Hy is reg. Ek het die recept mooi gevolg. Ek dink. So, hy sal maar so wees. Dit is niks van die stijf en beslag dan nie mekaar nie. Ja, nee. Daar behoort nie te wees. Oké. So, hierso in het ek my ander brownie, wat ek vroeger gebak het. Nee, hy is nie te bad nie. So, wat ek wel gaan doen... Voor hoe lang sit die mens om dan in die oond? So 20 minute. 20 minute. So jy 20 minute dan, wat jy kan besluit hoe jy om gaan opdien en gaan versier en die smeer. Maar ek sien dan onder andere ook hier ander goeikies wat nog steeds op die tafel is. Waarvoor gebruik ons dit en wat is dit? Wel, ek het nou... Oh, hier is my pot. Het jy hom gesoek? Ja, ek het hom gesoek. Jammer, man. Ek is alright. So, hierdie oukie sit ek aan. Maak hom baie warm. Baie bietjie suiker in. Ek wil amper sê, moet nie dit by die huis probeer nie. Mens kan nogals redelijk seer brand met suiker. Probeer dit by die huis, asseblief. En laat die suiker jou een kleine bietjie brand. Ja. Oké. En die oukie gaan ek maar hier so uithaal.
Het jy my lapje gesien iewers? Hy was hier geweest, nou, maar dis okay. Moet net nie brand nie. Toe maar. Die man se hande kan vat, hoor. Okay. Moet ek die burning shield byhou of is dit okay? Nee. Kyk, ek weet jy of hy heeltemal gebak is nie, maar hy voel lekker. And likewise. Haha, hy voel baie lekker. Sure. Come on. Okay, hy raak tenminste gesny. Dis hy. Lekker juicy. Die suiker gaan ek hier bykom hier, hoor. Dis 100. Ek wil hom net smelt en 'n bietjie trek. En dan so, neem ek aan, sê dan maar die suiker as hy nou gesmelt is, sy het eintlik nou maar gebruik om oor bietjie te gooi, net om te versuur. Ja. Okay. So lyk my brownie. En dan gooi ek 'n bietjie van die ouetjie op. Ooh, lekker. Bietjie mooier te maak. Maar my suiker is soos nie daar nie. Ons sal volgende keer as suiker. So, heel eenvoudig, al wat jy kan doen is jy kan nou van die suiker bygooi. Ek dink jy het dit darmal voorheen ook gedoen. So jy smelt hom al bietjie die suiker, verbrei hom so bietjie en dan kan jy dit nou natuurlik saam met die ook bedien. Maar hierdie lyk vir my meer as genoeg, hoor. Groot. Dis 'n groot ontbyt daai. Dis 'n behoorlike groot ontbyt. So daai het jy dit. Ek hoop jou maandag is behoorlik soet. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis want ons hou jou op hoogte van sake al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So daar het jy dit, heel eenvoudig.